Vir my die hoogtepunt op stel was die oomblik toe die mooiste melkterte uit die vuuroonde uitgekom het. Ons het verwag dit gaan 'n slagting wees en dit was heerlik. Dit was regtig interessant om te sien. En ek dink die laaste ding wat hulle verwag het, was om gevra te word om 'n regte tannie oudtydse melktert op te tower van die vuur af. 'n Tert met 'n wonderlike pronk deeg, 'n kors en 'n lieflike eiervlaafvulsel. En dan daai bruin sproete op. Dit was vir my een van die mooiste gesigte. Maar dis nie baie mense wat met vuur kan bak nie. Mens kan braai, maar mens kan bak met vuur, want die melktert episode. Ek het daai deeg gekyk en ek het die melktert is binne die oonde gedruk en ek gegaan, 'n melktert, vuur en nie gekontroleerde hitte nie. Hierdie gaan een groot disaster wees. Maar ek moet sê, hierdie jaar die ouens die vuur baie goed gebruik. Vir my gaan dit nooit oor kos wat mooi lyk nie. Kos wat mooi lyk is aantreklik, maar ek is 100% mal oor goeie smake. So as jy kos kry wat mooi is en lekker smaak, goed vir jou, maar ons sal nooit presentation bo smaak soort van plaas nie. So enigiets wat goed geseason is, waar produkte gerespekteer is, waar jy goeie tegnieke gebruik het en goeie smaak uitkry, dan wen jy. Trots geborg deur Toyota.